Ons skriflesing vir môre kom uit Lukas 11. Lukas 11. Ons gaan lees vers 1 tot en met vers 13. Lukas 11, dis op bladsy 96 in die Bybel wat ek voor my het. Maar u kan ook sommer maar net saam luister, as u nou nie vinnig genoeg die plek kry nie. As jy by Openbaring is jy te ver. Genesis nog te vroeg, gaan jy nog 'n entjie gaan. Matteus, Markus, Lukas, geskrywe deur 'n dokter. Weet nou nie hoe skerp was die mediese inligting in die tyd gewees nie, net so interessantheid dat Lukas, wat die dokter was, het meer aandag in Jesus se fisiese lyding gegee in sy skrywe van die kruisiging verhaal. Elke evangelie het 'n eie unieke karakter en Lukas het op die liggaamlike lyding baie meer gefokus as enige een van die ander evangelies. Lukas, kom ons lees. Jesus was ergens op 'n plek besig om te bid. Toe hy klaar was, sê een van sy disippels vir hom: Here, leer ons bid, soos Johannes ook sy volgelinge geleer het. En hy sê vir hulle: wanneer julle bid, sê dan: Vader, laat u naam geheilig word. Gee ons elke dag ons Vader, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom. Gee ons elke dag ons daaglikse brood. Vergeef ons sondes, want ons vergewe ook elkeen wat teen ons oortree, en laat ons nie in die versoeking kom nie. Verder sê hy vir hulle: sê nou een van julle het 'n vriend en jy gaan in die middel van die nag na hom toe en jy vra: vriend, leen my bietjie 3 brode, want 'n vriend van my wat op reis is, het by my aangekom en ek het niks om vir hom voor te sit nie. En die ander antwoord van binne af: moet my nie lastig val nie. Die deure sal gesluit en ek en my kinders is al in die bed, ek kan nie opstaan om dit vir jou te gee nie. Ek sê vir julle, al sou hy nie opstaan en dit vir hom gee omdat hy sy vriend is nie, sal hy tog opstaan en hom alles gee wat hy nodig het, omdat hy hom nie skaam om aan te hou vra nie. Ek sê vir julle, vra en vir julle sal gegee word, soek en julle sal kry, klop en vir julle sal oopgemaak word, want elkeen wat vra ontvang en elkeen wat soek kry en elkeen wat klop vir hom sal oopgemaak word. Is daar 'n pa onder julle wat vir sy seun as hy hom vis vra, vir hom 'n slang sal gee in plaas van die vis, of as hy 'n eier vra, vir hom 'n skorpioen sal gee? As julle dan wat sleg is weet wat om vir julle kinders die goeie te gee, die Vader in die hemel nog baie meer. Hy sal die Gees gee vir die wat hom vra. Interessant is ons hierdie gedeelte lees, jy wil so in opstand amper kom, want dit stem dan nou nie ooreen met die weergawe wat in Matteus voorkom, of met van hierdie gebed. Maar interessant dat hulle sê dat hierdie is die disipelgebed wat Jesus vir sy disippels geleer het. In hierdie disipelgebed gaan dit primêr oor die volgende. Dit gaan oor Vader se naam, dat God se naam geheilig moet word, oor die Vader se koninkryk, dat God se koninkryk moet kom, oor daaglikse voorsiening, dis die gebed vir lewensnoodsaaklikhede, vergifnis, 'n gebed om vergifnis, soos ons vergewe, interessant, né? Ek dink baie maal, ek is maar bly dat nie alle gebede verhoor word nie, want die vergewe kom by ons maar soms moeilik. Dink nou net hoe dit moet lyk as God se vergifnis teenoor ons is, soos ons vergifnis lyk, maar dank God, dat hy nie op daardie manier vergewe nie. En dan wanneer dit kom by versoeking, is dit 'n gebed om beskerming teen versoeking. Hierdie kan gesien word as 'n gebed wat primêr die fokus plaas op God se eer en ons afhanklikheid van sy voorsiening, sy vergifnis en sy lyding. Dit bied 'n eenvoudige, kragtige wyse om in verhouding met ons hemelse Vader te leef. So hierdie is amper so 'n kort samevatting van die Onse Vader, en gebruik die Lukas skrywer juis hierdie gebed om 'n boodskap te illustreer van hoe ons as gelowiges en hierdie gelowiges hulle lewenswyse en hulle denkwyse moet instel om in verhouding met hulle hemelse Vader te leef. Ons glo en bely en erken mos almal God is ons Vader. Die Here Jesus leer ons ook so bid toe die disippels na hom toe kom. Hoe moet ons bid, Here? Het hy gesê, gaan dan na jou binnekamer toe
en bid tot jou Vader in die hemel met die woorde ons Vader wat in die hemel is. Wat interessant is hier is hy praat van die binnekamer. Meeste Joodse huisies of meeste Joodse huise het so aanbiddingsruimte gehad binne in die huis. Daar was geen vensters nie, dit was net hierdie toegewyde plekkie vir aanbidding waar hulle sou aanbid. Hulle sou of binne sy huis gewees het of soos die ander gedeelte in die Bybel ook verwys, buitekant onder die vyeboom. Dit was 'n spreekwyse gewees van die tyd. Ek weet nie of julle so kan onthou nie, ek het 3 Pinksters terug, het ek gepreek oor die bome van die lewe en onder andere oor die vyeboom. Toe die Here Jesus by die disipel kom en hy sê, maar weet jy, ek het al gesien toe jy onder die vyeboom sit, dat jy 'n toegewyde man was. Die sit onder die vyeboom was spreekwoordelik om te sê, dit is daar by die plek waar hierdie persoon in aanbidding en afhanklikheid voor God was. So dit was of binne in die huis of buitekant, sou hulle so ruimte gehad het waar hulle in aanbidding verkeer het. So hier kom die Here Jesus en gee nou amper hier die Duitsers het mos 'n blitzkrieg gehad, 'n vinnige aanval. Hier gee hy nou amper 'n vinnige bondige gebed om die bidder in te stel waarop 'n lewe van wat? Voor sy hemelse Vader. Hierdie beginsels, hierdie idees, hierdie terme, hierdie voorwaardes rig outomaties dan die bidder se lewe in lyn met God se koninkryk, God se plan, God se voorsienigheid, God se sorg. En wat doen hierdie gebed? Dit plaas totaal en al die aanbidder se afhanklikheid in 'n God wat groter is as hy. En ons bely hom en erken hom as Vader. So hierdie gebed kom plaas my hele wese om te sê, Here, ek kom plaas myself in afhanklikheid van U, die God wie geheilig moet word, die een wie se koninkryk moet kom, die een van wie se versorging en voorsienigheid ek leef. Vergewe my omdat ek nie reg lewe teenoor U nie en in lyn met U wil en plan nie, maar help my Here om my lewe ook so in te rig dat ek die beproefde pad sal stap wat U wil hê ek moet stap, Here. So die lewe van die aanbidder word hierdeur gerig in lyn met God se plan vir sy lewe. So vinnige, bondige samevatting wat die Here Jesus soms so op reis vir sy disippels leer. Matteus het weer 'n ander invalshoek as hy meer detail oor hierdie gebed gee. Maar onthou, elke evangelie het sy eie invalshoek waarop hy die verskillende gebeurtenisse beskryf. Maar Lukas plaas hierdie gebed primêr binne in 'n stuk leerstelling wat hy besig was om vir sy lesers te leer. Ons moet onthou dat die evangelies was briewe wat geskryf is vir spesifieke gemeentes met 'n spesifieke doel. Dit is nie sommer net geskryf en in die wind opgegooi en dit het nou hier gefladder en almal het dit gekry nie. Daar was 'n spesifieke gehoor met 'n spesifieke worsteling vir wie Lukas hierdie gegee het, om juis dan hulle te help, om hulle lewe te rig in lyn met wie hierdie God is. En so gebruik hy dan ook hierdie gebed. God se eer en ons afhanklikheid van sy voorsiening, sy vergifnis en sy lyding, 'n eenvoudige, kragtige wyse om in verhouding met die hemelse Vader te leef. En hy gebruik 'n baie mooi beeld. As hy verwys na God as Vader se voorsienigheid vir sy kinders. En hy gebruik die gasvryheidskultuur van die tyd. Hierdie teks het my baie jare gepla oor wie gaan nou in die nag by 'n vriend aankom en 'n vriend gaan hom nie help nie. In die Joodse tradisie en in hierdie konteks, as jy by iemand gaan aanklop het, dan het hy uit sy pad uit gegaan om jou te help. Want vir 'n Jood was dit 'n skande as iemand hom kom vra het vir iets en hy kan nie dit vir hom gee nie. Alhoewel ons groot word met die ingesteldheid dat 'n Jood is maar effe synig. Dink jy hy is so seer so synig as wat hy 'n goeie besigheidsman is het. Maar dit gaan juis hieroor dat Lukas gebruik nou hierdie gasvryheidskultuur
om vir die mense te leer wie God is. Hierdie God wat jy nou net, hoe ek jou nou net gewys het, hoe jy hom moet aanbid. Hierdie ouens het uit hulle pad uitgegaan om dit vir mekaar moontlik te maak om in 'n posisie te wees om vir mekaar te kan sorg. Want dit was vir my eer om te kan weet, ek het vir so en so en so uit 'n moeilike situasie uitgehelp. Dis hoekom dit ook nie vreemd was dat die persoon in die nag by sy vriend aangekom het en kom klop het en sê, hoor, hier het nou mense by my opgedaag. So hy het hulle nou ingeneem en toe hy nou vir mamma vra, wat gaan in die spens aan? Toe sê sy, jy sal moet suiker leen by die bure, ons het nie nou ietsie. Maar daar's nie gesê, nee, jy kan nie inkom nie, ek het nie. Daar's gesê, kom in, ons gaan 'n plan maak. En nou gebruik hy dit so mooi om dan te sê, maar julle hemelse Vader wat julle aanbid, is hierdie by uitnemendheid. Julle dink julle doen 'n goeie werk. Julle hemelse Vader nog soveel meer, nog soveel groter, nog soveel verder. En kyk hoe doen hy dit. Hy gebruik 3 beelde in hierdie gedeelte om die Vader se voorsienigheid te illustreer. Wie vra ontvang, wie soek vind en wie klop kry toegang. Maar dominee, hierdie werk nie nou nie. Want my gebede word nie altyd behoor soos ek vra nie. Die deure waarna ek klop word nie noodwendig altyd oopgemaak nie en ek kry nie noodwendig altyd alles wat ek soek nie. En dan gaan die vrouens nou hier sê, ja, want 'n man kan nie soek nie. Is heel ironies genoeg, jy kan in die jagveld 'n kudu op 400 meter sien, maar jy kan nie die konfyt in die yskas se deurhak sien nie. Seker maar wat Rian sal mense nou sê prioriteite. Maar sien, ons mis iets wanneer ons hierdie teks lees. Hierdie teks begin met wat? 'n Afhanklikheid van wie? My Vader in die hemel, wie my lewe moet rig, van wie afhanklik is en vanuit wie se sorg ek leef. So as ek by hom gaan vra vir wat nodig is en gaan soek wat ek moet kry en gaan klop, dan gaan ek dit kry, want God gee die regte dinge vir sy kinders. Die vergelyking hier met aardse vaders beklemtoon juis God se vrygewigheid. Hy gee nie net die goeie dinge nie, maar selfs die Heilige Gees, die wat dit vra. Kom ons gaan kyk gou bietjie, as ons nou eerlik is met mekaar, hoe lyk ons gebede regtig? Hoeveel van ons gaan werklik in 'n geloof en in 'n gebedstryd om te sê, Here, gee meer van die Gees in my lewe, sodat ek meer en meer in lyn kan wees met u plan en u wil vir my lewe. Here, laat my meer in myself sterf, sodat ek meer en meer in lyn met u droom en u plan vir my lewe kan leef. Ons kan maar eerlik wees, ons gebede lyk maar min so. Myne lyk ook nie so. Want ons bid altyd uit nood, en dit wat ons dink 'n behoefte of 'n begeerte is, dit dryf maar meeste van ons gebede. Ons kan maar eerlik wees met mekaar daaroor. Dis daai menslike gebed wat ons bid. Maar as jy daai gebed gaan verander, in lyn met God se wil, God se plan, God se droom, dan gaan die deure oop. En sommer die venster. Sien, dit gaan juis oor 'n lewe in afhanklikheid van wie? Die hemelse Vader, wie ons aanbid. Julle hemelse Vader weet tog alles wat julle nodig het. Interessant genoeg as ons hierdie gedeelte lees, die vis en die brood waarna verwys word, is eintlik om die leser te herinner. Hier was 'n gebeurtenis gewees, netto, as jy nou die brief lees, is daar vertel van Jesus wat die brood en die vis vermeerder het, en dan kom daar nog ene, want daar's 2 vermeerderings van brood en vis, die een is binne in Israel, en die ander een is in die heidense wêreld. En waaroor gaan daai gelykenisse van die brood en die vis? Die wonderwerke van die brood en die vis. Dit gaan nie so seer oor die brood en die vis wat meer gemaak word nie, maar eintlik God wat vir sy volk en vir die heidene kom sê, want daar het by almal oorgebly meer as wat hulle nodig gehad het. Dis wie ek is. Wat ek gee is meer as wat jy nodig het.
Wat ek gee is meer as wat jy kan verteer. Wat ek gee is groter as jou behoefte, groter as jou nood. En daarom dat Lukas fyn hierdie ingeskryf het om te sê, kyk mooi hierdie vergelyking hier. Dit staan nie sommer net daar dat hy brood en vis gee nie. Hy sê dit met 'n doel, want dit fokus die leser se gedagte op 'n moment waar God deur Christus Jesus sy voorsienigheid by uitnemendheid in die oortreffende trap kom verduidelik het. Juis waar brood en vis 'n baie groot rol sou speel. Want sien, Vader se sorg, die Vader se sorg, wie vra ontvang, wie soek vind, wie klop kry toegang. Hierdie een nou so ver gespring. Ons gaan maar weer terug. Wie vra ontvang, wie soek vind, wie klop kry toegang. Hy gee nie net die goeie dinge nie. Ek onthou nou hoekom ek dit ingesit het, is weer 'n onderstreping. Weer die Gees. Hy gee dit. Maar dan moet jy dit soek. Jy moet dit wil hê, jy moet dit wil bepleit. Dit moet vir jou 'n realiteit en 'n behoefte wees. Interessant genoeg, God as Vader. In die Ou Testament en Hebreëus word dan vir hom verwys as Jahwe, Elohim, maar in die Nuwe Testament is die Griekse woord pater, wat vertaal word met Vader. Daar's nog een woord wat gebruik word in die Hebreërsboek, Abba, maar hy het die Afrikaanse vertaling nie. Afrikaans is te arm om daai woord Abba te vertaal. Daai Abba verwys na 'n omgee, 'n ingryp, 'n optel, 'n koester, 'n dra meer as wat 'n vader kan. Maar ons het nie 'n ander woord as vader vir dit nie, maar ons mag maar daar Abba. Dit gaan nie hier op Jesus God openbaar as 'n manlike vorm of as 'n vroulike vorm nie. Want interessant is in die Griekse literatuur, in die Romeinse kultuur, wat die gode geslagte het. Dit gaan nie hier oor of God 'n man of 'n vrou is nie, maar oor dit wie God is. In die Ou Testament was hy so bietjie ver af, hierdie heilige Jahwe, ons mag nie eintlik sy naam uitspreek nie, Elohim. En na Christus op die toneel verskyn word, raak hier die ver God, 'n Abba Vader, wie ek kan aanbid, wie vir my versorg en voorsien in meer as wat ek nodig het. Hy kom en hy maak die ver God naby. Hy verwyder die afstand tussen my en God en plaas hy my in 'n persoonlike verhouding met God. Ek het deur die bloed van die Here Jesus vrye toegang tot die genadetroon van God en deur die Gees vrymoedigheid om aan te kan spreek as Abba, wat beteken Vader. In die Ou Testamentiese tradisie was daar 'n tussenganger tussen my en God gewees. Die priester moes sorg, maar nou, na Christus, het ek vrye toegang om net soos wat ek is, voor God te gaan sê, Here, U is die Here wie se naam ek moet groot maak. U is die Vader wat ek kan bid. Ek leef uit U hand uit. Ek vra U sorg, U leiding. Here, vergewe my want ek is 'n professionele droogmaker en help my om die lewe te leef weg van die versoeking van die wêreld af. Dis die God wat ons versoek, ons versoek onsself. Die ons Vader gebed wat sê, lei ons nie in die versoeking, hy sê nie, Here, moenie nou vir ons die versoekingsdraai stap nie, daai doen ons sommer self. Dit is eintlik 'n gebed wat sê, Here, red my van myself, dat ek nie in die versoeking kom nie. Want Here, ek wil uit U Vader hart en uit U Vader hand uitleef. Dis wie ek wil wees. En dan die ou gunsteling van my, die Heidelbergse Katekismus, Sondag 46, vraag 120. Waarom het Christus ons beveel om God as ons Vader aan te spreek? Sodat hy heel aan die begin van ons gebed in ons kinderlike vrees en vertroue op God sal wek.
Dit moet die grond van ons gebed wees, naamlik dat God deur Christus ons Vader geword het en dat hy ons veel minder dit wat ons van hom in geloof bid sal weier as wat ons Vaders aardse dinge ons ontsê. Ons het nie 'n ander keuse of 'n ander manier as om met God in die hemel te praat as ons Vader nie. En weet jy, hy nooi vir jou elke dag deur te sê, kom na my toe. Kom roep my aan as jou Vader. Ek wil dit vir jou wees. Ek sal dit vir jou wees. En ek gaan vir jou gee wat jy nodig het om deur hierdie lewe te gaan. As jy dink jou aardse pa is 'n ongelooflike mens, ek is nog veel meer as dit. En as jy in jou lewe dalk nie in die bevoorregte posisie is om 'n goeie verhouding met jou pa te kon hê nie, ek is die Vader by uitnemendheid. En ek sal selfs vir jou 'n Vader wees, daar waar jy 'n gebroke vader-figuur verhouding het. Ek is groter as dit, ek is meer as dit, ek is beter as dit, want dis wie ek vir jou wil wees. Want selfs vir jou is ek jou Vader. Vadersdag 2025 is die fokus op ons Vader wat in die hemel is. Daar's geleentheid vir stilte, waarna ek vir ons sal afsluit met 'n gebed. Here, dankie dat U naby aan ons gekom het, dat U vir ons 'n Vader geword het. En dankie dat ons vir 'n oomblik net weer kon reflekteer op wie U vir ons is, hoe groot U is. Die omvang van U is te groot vir ons begrip. Maar dankie dat U dit vir ons eenvoudig kom maak het, om U te kan aanroep as Vader. Vir daardie voorreg dank ons U. Vir Christus wat dit deur sy dood vir ons moontlik gemaak het, dank ons U. En vir die Heilige Gees wat ons in staat stel om dit met vrymoedigheid te kan doen, eer ons U. Dankie Here, dat U vir ons dit alles wil wees. Amen.